de mense wat in die skaduwee wegkruip. En wat 'n kans vir wat om in die huise in te sluip. Die honde blaf en die kinders skree, want daar's 'n man in die huis met 'n halfgeweer. Wat doen ons nou? Dit is Jesus om die polisie te bel. Beter land is al wat ek soek sonder gebeure en al die bloed. As ons het nie kan keer en wie kan het dan doen? Wie kan dit aan doen? Wie kan dit aan doen? Ek is nog bly, ek het 'n kar om in te ry. Nie soos my buurvrou nie, haar kar is sommer by haar weggevat. Beter land is al wat ek soek sonder gebeure en al die bloed. As ons het nie kan keer, wie kan het dan doen? Wie kan dit aan doen? Wie kan dit aan doen? Beter land is al wat ek soek, sonder geweer en al die bloed. As ons het nie kan keer, wie kan het dan doen? Wie kan?